Goeiedag. 1 minuut vir jou tyd op hierdie pragtige, pragtige oggend vra ek jou. Luister na Jesus se uitnodiging vir jou, besige mens. Are you tired? Worn out? Burnt out on religion? Come to me, get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take a real rest. Walk with me and work with me. Watch how I do it. Aanvaar die uitnodiging van Jesus. Wil jy nie in die volgende minuut, net waar jy is, vir God vra om jou te wys hoe om regtig te kan ontspan en te rus en God te vertrou, ook vir jou lewe. Mag jy 'n mooi dag beleef, ervaar en ook ervaar verder hoe dat God daagliks jou help om te rus, ook in 'n besige lewe. Die Here is baie mal oor jou. Mooi dag.